In 2 Korintiërs 5 sê Paulus, hy is oortuig. Hy sê, as gevolg van daai oortuig waarin hy staan, sien hy geen mens meer na die natuurlike. Ander woorde, hy sien die potentiaal tot die volheid van perfectie vir elke persoon raak. Hy sien in elke persoon die werkelijkheid van wat God in Christus kom doen het. Maar daar is die wat nooit daarbij gaan uitkom. Daar is die wat nooit die potentiaal in hulle self gaan begin beleef en nooit in die verhouding gaan begin beweeg waarin jy veilig voel. Waar jy Hebreeus 13 vers 5 waar God sê, ek sal jou nooit begewe, ek sal jou nooit verlaat, ek sal jou nooit nie steek laat, ek sal nooit ooit weer myself van jou verwyder. Jy sal altyd in een veilige kokon in hierdie verhouding wees. Hulle beleef dit nie. As die, ons het al soveel keer gesê, jy weet, hou kry storms en dan kry jy storms, en baie van hierdie goed is rof. Baie keer kom een ou in situaties, hierdie situasie wat Abraham in was, in ons levens, en dis baie keer juist wanneer een ou begin ouder word, en jy het miskien deur jou leven nie die slimste besluite geneem nie, en jy kom nou by een punt en jy begin dink, Jesus, jy weet, die hele ding is teen jou, jy kan nie meer gaan werk nie, jy kan nie meer, jou ouderdom is teen jou, jou alles, die politiek is teen jou, die hele ding is teen jou, jy weet, het kan so makkelijk negatief word vir een ou, in Suid-Afrika op die oomblik. As God sê, hy het jou in Christus kom wederbaar, kom ons gaan kyk weer een bykie verder in Romeine. Romeine 4, kom ons gaan vers 20, hy sê, en hy het nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie, maar hy is versterk deur die geloof en het aan God die eer gegee. Hebreeus 11 sê in Engels, hy sê, faith is the substance of things hoped for, the reality of things not seen. Nou, hierdie woord geloof, jy kan dit 100% koppel, jy kan dit amper vervang met die woord Christus, met Jesus. Jesus was die substantie wat hy van praat. Jesus was die substantie van dit wat ons op gehoop het. Hy sê, hy het nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie, maar hy is versterk deur die geloof en het aan God die eer gegee en was ten volle oortuig dat hy ook die mag het om te doen wat hy beloof het. En was, vers 20 sê, daarom is dit om tot gerechtigheid toegereken. Vers 23, hy sê, maar dit is nie alleen om sy ontwil geskrywe, dat het om toegereken is nie, maar ook om ons ontwil, aan wie dit toegereken sal word, ons wat glo in hom, wat Jesus ons Here uit die dode opgewek het, wat opgelever is, of wat oorgelever is, ter wille van ons misdade, en opgewek is, ter wille van ons regverdigmaking. How important are you to God? Wat het gebeur tussen Matteus 7:21 en Galasiërs, wat jou meer belangriker gemaakt, dat God nooit weer kan sê, ek ken jou nie. Who was betrayed and put to death because of our misdeeds and was raised to secure our justification, making our account balance and absolving us from all guilt before God. It's a radical thing. He says something happened in Christ that what happened absolved you from all guilt before God. Nie iets wat jy gaan doen nie. Hy lê geen verantwoordelikheid op jou nie. He's not placing any responsibility on you in this thing. He says there's something that occurred that changed your value,
That thing absolved you from all guilt before God. It's a once and for all thing that took place that we can read about in Hebrews 10, Hebrews 9 and Hebrews 10. Now, in the next chapter, he starts off. Since we are justified, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, uit die geloof geregverdig is. Die geloof is die katalysator. Dis die essentiële ding. As jy dit nie glo nie, het jy dit nie. Dis 'n verskriklike belangrike aspek van die ding wat jy moet besef. As jy nie hierdie ding kan verstaan nie, moet jy iets daaromtrent doen om jy by 'n punt te bring dat jy daai therefore, daai omdat, dat jy kan besef waaroor gaan dit, hoekom kom Paulus by daai omdat. Hy sê, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons ook, deur die geloof, die toegang verkry het tot hierdie genade, waarin ons staan. Maar dit gaan oor hierdie een ding. Hoeveel keer hoor jy dit nie verkondig van preekstoele af, dan sê hulle vir jou, jy is maar net 'n swak sondaar. Jy weet, ons is mos maar nou net mense. Ons is maar net. As jy nie by daai punt kan verbykom nie en besef ek is nie maar net nie. Hy het kom geboorte gee aan my. Hy het my waarde kom bevestig, my waarde kom stabiliseer, my waarde vir eens en vir altyd. Daar is niks wat ek kan doen, wat enige iemand kan doen, wat ooit weer daai waarde van my af kan wegvat nie. Niks nie. Want hy het my geboorte kom gee. Hy het uit homself uit, het hy my kom skep. Bybel sê in 1 Petrus 1 vers 3, hy sê toe hy Christus oprig uit die dode uit, toe skenk hy my die nuwe lewe, sy volheid kom skenk hy my. Daai wete, daai kennis van hoe waardig, hoe belangrik ek vir God is. Dis my krag as die probleme kom. Dis waarin ek staan as die probleme kom. Dis die een ding wat die enigste ding wat jou deur gaan vat. As jy dit nie kan verstaan nie, gaan jy val as die ding kom. Jy gaan val. Hy het opgestaan. Ons het 'n hoop. En daai hoop, as ons dit kan verstaan, sal manifesteer in elke situasie in ons lewens. Elke situasie. God kan nie ontrou wees aan homself nie. The Bible is probably the most misunderstood Bible, the most misunderstood book in the world. In the week, I was telling Kobus, in the week, I spoke to someone, and we were talking, and I started speaking to him about the gospel. Ek begin met hom praat oor die goeie nuus van Christus. Hy sit so, hy sê, dis snaaks as 'n ou dink, uit hoeveel verskillende oogpunte mense die Bybel lees, hoeveel verskillende interpretaties mense van die Bybel het. Hy sê, en toch is daar net een Bybel. Nou weet ek, wat hy eintlik vir my sê is, hierdie is jou interpretatie. Jy sien, hy stem nie helemaal saam met wat ek vir hom sê nie, en wat hy nou basis vir my sê is, jy weet, jy het jou interpretatie en ek het myne. Nou, dit is so, dit is 'n feit dat daar duisende verskillende interpretaties van die Bybel is. En ek wil julle vanoggend sê, hierdie ding, geregtigheid wat die Bybel van praat, nee. Hy sê die hele Bybel is ingegee. The whole Bible is God-breathed. Deur God ingegee vir ons lering en teregstelling en dan eindig hy af met ingeregtigheid. Nou as jy hierdie woord geregtigheid, as jy net gaan kyk wat beteken dit, as God praat van geregtigheid, dan praat hy van waarde. Dis waaroor geregtigheid gaan. As jy in geregtigheid voor God staan, dan staan jy in waarde voor God. In gelykwaardigheid voor God is geregtigheid. Jy staan 100% onbeskaamd voor God. Geregtig, jy sien, geregtigheid.
Als jy dit sien, en jy sien die hele Bijbel, van begin tot einde, gaan oor die een ding. Die hele Bijbel is ingegee vir gerechtigheid. Vir jou om hierdie aspect omtrent jouself te begin besef. That you understand. The Bible is not about God trying to display His righteousness to us. The Bible is about God trying to display our righteousness to ourselves, our own worth to ourselves. En dus die waarde, wat die hele volheid van Godse guns op jou leven losmaak. Betekent, gaan jy een situatie kry, waar jy miskien door moeilike tye gaan. Hy sê, maar die moeilike tye, hy sê, as jy hierdie goed begin besef, kan jy amper half rejoice in die moeilike tye. Want jy begin besef, man, al wat hy ding gaan doen is, hy gaan aan die einde van die dag, my geloof nog so'n bietjie sterker maak. Jy gaan door die ding, dan kom jy by een punt waar jy net besef, Jesus, kyk dan, dis werkelijk so, God is werkelijk, en hy het my door die ding gevat, na volgende keer kom daar weer een probleem. Dan gaan jy weer, jy gaan hoop, teen hoop, jy staan, en klaar uitgewerk, en jy loop naar die uitgewerkte perfectie, wat God, die geskenk wat hy jou gegee het. En as jy daar kom, dan sien jy, Jesus, dit is so. En geleidelik, word die geestelike werkelijkheid, wat God ons in Christus kom gee, jy praat met mense en sê, hoe kan dit wees? Hoe kan jy sê, ons het geen sonde nie? Want ons doen dan nog verkeerde goed. Maar as jy nie hoop, teen hoop, as jy nie begin besef, God het iets kom doen, afgehandel, dit bepaal my waarde, dit bepaal wie ek is, dit wat ek hier doen, kan nie dit affekteer. Maar as ek begin glo in dit, gaan dit affekteer wat ek hier doen. Nou loop ek, en soos ek glo, soos ek nader beweeg aan hierdie perfectie en kennis, begin dit een effect hee op alles wat ek doen, alles wat ek doen.